Vandag react ek op die comments. Ja, my bro, as hy aan so klomp woorde om te sê in een sin. Kom ek probeer in Engels. Today I'm reacting to all the comments. Oh my word. Vandag react ek op, oh, my tong knoop. Maar anyway, kykie. Shout out Main Shotas, my bro. Jy het gesê ek moet react op Humble. Is dit MC Yugi of MC Iggy? Sê vir my, ek weet nie, maar as ek dit verkeerd sê, ek vra verskoning daaroor. Ja, ek wil nie nou nog probeer om dit nog weer te sê nie, want net maar kom jou ouens vir my maak. Anyway, kykie, welkom terug by die Wild and Paul Reaction Channel, maar se kinders. Baie dankie vir die likes en die comments. En baie dankie vir die nuwe subscribers. Snaaks hoe ek hy nou so vinnig gesê het. Ja, my broer, ons react op Humble van MC Iggy of Yugi. Ja, die man stap na BMW toe, my bro. So ja, shout out DMC. DMC, shout out. Here we go. Humble enough to know I'm not better than anyone, wise enough to know I'm different from the rest. Wow. GOAT. Greatest of all turf. Is dit dat waar ons GOAT staan? Is dit daai nie? CJ, so hy is ook van die Parel. So luister wat hy sê, my bro. Hey, it's me. I just wanted to say that I miss you. Got to thinking yesterday, ran across one of our old pictures. I almost tried to call. Obviously, it Ek was te humble al die jare, dink is tyd dat ek hard moet raak. Bied sy sal net kanse vat dat sy altyd net niks gaan maak. Mic was af. Ek was te humble al die jare. Ek dink is tyd vir my om hard te raak. Ja. Wat het julle die man gemaak? Moet raak, bied sy sal net kanse vat dat sy altyd net niks gaan maak. Oh, wee. Nigga, ek weet sy sien my vision, is tyd om op te blaas. Ek voel dat die is my tyd, so ek gaan seker maak. Ek kom van die data, ek kan door nog tye van my toe ek shit in die project. Maar humble genoeg om te wag, en patient genoeg om te wag. Kyk nou ek emotie. En even though ek al gedeal het met pyn, het ek nog vandag al my niggas wat love it, niggas wat love it. In die tyd toe ek down was, en as hoekom ek love it. Fuck ek as jy so nou, elke dag sit ek weekend, fuck ek bly in die studio. En dan drop ek 'n video, en dan kry ek die love by julle wat nou vir my hier so hou. En ek is net die van nou, so ek kan moet seker maak dat my legacy aanhou bou. Legacy aanhou go, vir die next generation, fuck niggas, ek is al aanhou bou. Fuck wat die manne dink, ek besef ek moet moves maak, ek het alles in my hande in. Ja, sit ek alles in, in my game gaat ek opstep, P op soos 'n wallen. En fuck met die government, hulle Ooh. generation, fuck niggas, ek is al aanhou bou. Fuck wat die manne dink, ek besef ek moet moves maak, ek het alles in my hande in. Ja, sit ek alles in, in my game gaat ek opstep, P op soos 'n wallen. En fuck met die Sê, my game gaan ek opstep so erg soos 'n dwarrelwind. Of 'n warrelwind. Of hoe sê, of hoe In my game gaat ek opstep, P op soos 'n wallen. En fuck met die government, hulle almal is fake wat so sit in 'n stoel in die parlement. Steeds bring hulle alles in. Ons Oh my bro, hy is baie waar. Ons kan nie meer fok met die government nie, my bro. Hulle almal sit net in stoele in die parlement. Shout out, my bro. Ek is jammer dat ek jou naam verkeerd sê of ja. Almal is great, ek weet aan my stiek in 'n kalle tyd. Nou maak het alles in, as ek eendag het bol, as sit ek my ma in die suburb, met my pa in 'n kalle land. Nigga, bly by jou vision, ek sien jou nou fuck iemand anders. Besef ek is soort van 'n hennieste man en dan vat ek my kap en dan gooi ek alles in. Alcohol is 'n ander ding, wat die way ek nou voel, nigga, voel het ek fuck so maar alles. Nigga, fuck 'n lokasie. Hy is kwaai. Hy sê like alcohol is 'n ander ding, maar hy sê ook, joh my broer, soos ek nou voel. Nee, gooi ek sommer alles in. Jo my broer man. Ek hoop jy sê jou naam ten minste in die track sodat ek dit kan reg shout out, my broer man. Maatskappy op my naam gestig, nigga, ek wil 'n baas wees, ek wil in sides wees, ek wil boeke doen, dolle bewys, is beter as laas week, ek sit so wasie, is 'n fase, ek kan het voel, nigga, ek kan het klaar sien, ek wil nou Oh, dat is baie waar. Elke situasie waar jy jou waar jy jouself in bevind, elke tribulation waar jy gaan, is maar net 'n fase. So jy moet like actually deur dit gaan om te kan besef hoe sterk jy as 'n persoon is. Maar soos hy sê, hy het nog heeltyd humble gebly en hy is nou moeg van humble bly, want die jongens vat nou kanse met hom. Baas wees en ek voel is my tyd in die game van. Ek was te humble al die jare, dink is tyd dat ek het moet raak. Weet sy sal net kanse vat dat sy altyd net niks gaan maak. My nigga, ek weet sy sien my vision, is tyd om op te blaas. Ek voel dat die is my tyd, so ek gaan seker. En hulle gaan uit op jou, sodra jy jou move maak. My nigga, so move smart, as jy move smart, as jy almal se beste bra, so op jou eerste vraag van My broer man is baie waar man. Hulle like hulle hou sommer dop hoe jy jou moves maak en sodra jy die moves lekker maak. En jy's like, "Jy my broer man, wat gaan dan nou met jou aan? Hoekom is jy dan nou ewe skielik langs aan my? Ek het hard gewerk vir die waar ek nou is." Ja, my broer. Wie het ook hy gesê? Rotas het ook hy gesê. As ek reg, Rotas? Ja, like hulle wil net kyk waar hulle kan benefit. En as hulle nie kan benefit nie, dan is hulle haters, my bro. Dan maak hulle jou sommer swak wherever hulle go. Maar wie is hulle waarvan ons praat? Dis presies die mense saam wie jy uithang elke dag. Dis die mense wie jou kamma support. Hy is baie baie weird. En hulle is geneig om te vat, hulle is geneig om te spat, hulle is geneig om te knak op maniere wat hulle weet, hulle kan jou heeltyd knak. Ek Hoor? stap hulle moes op pad, wanneer en ja my boots is nat. Baie keer het ek 'n loose gevat, maar ek is stryd het die hoed op pad. Die tweede team is my broer gevat, ek voel hy pyn nog hier in my hart. Ja, my broer, rest in peace vir jou broer, my broer. Rest in peace vir daai. Ja, daai is 'n heavy knak. Dankie boeta, ons mis vir jou en as elke dag in my lewe van. Ek was te humble al die jare, dink is tyd dat ek het moet raak. Weet sy sal net kanse vat dat sy altyd net niks gaan maak. Ek hou van die song. Ek weet sy sien my vision, is tyd Ek hou van die song, so shout out Main Sotas. om op te blaas. Ek voel dat die is my tyd, so ek gaan seker maak. Wow. Yo, my broer man, ek wens ek kan die man se naam net reg uitspreek. MC Iggy, MC Yugi. Ja, ek weet nie. It's me. I just wanted to Humble. say that I miss you. Got to thinking yesterday. MC Yuji. Across one of MC our old Yuji. pictures. Ja, so. Yo, dis actually baie klas vir my om te kyk en ons is like om te sien, kyk wat doen. Like net om vir die jongens te wys, kyk hier, ek represent nog steeds my plek, ek represent nog steeds my hood. Die is die mense wie my support, maar die jongens wat net so langsam my wil wees wanneer dit lekker gaan en wanneer die hennie op die tafel staan. Waar is hulle nou? But anyway. Yo, ek kan nog my tyd onthou wat ek ook die gedoen het. Wow. Jy moet dit doen, my bro, om mense te verseker, maar kyk hier, ek is 'n MC wat regtig wil die plek verander met die music wat ek doen en ek doen die ook om vir julle te laat verstaan, as jy my support, dan sal ek jou terug support met die musiek wat ek uitsit en my plek wat ek op die map sit. Maar ja, kyk hier maar, as 'n kinders, moenie vergeet om te subscribe, is Walden Paul Reacts. Slaat die like button. Myn Sotas, my broer, ek hoop jy doen jou ding nou vir die. Maar ja, slaat vir my die like button, slaat die comments, sê vir my waarop ek moet react. Maar ja, duime maar as 'n kinders.